Goeienaand en welkom by die Weersentrum. Vandag het daar donderstorms begin ontwikkel in die oostelike dele van die Noord-Kaap, maar soos die dag verloop het, het dit suidwaarts beweeg. Donderstorms in die Oos-Kaap, was koud en koel al langs die kus in meeste dele van Suid-Afrika. Die sentrale dele van die Oos-Kaap en Noord-Kaap het nie eers 10 grade bereik nie. Daar het ook sneeu geval oor Lesotho en dele van die Oos-Kaap, en in die foto hier agter my wat geneem is deur Marlene de Rand, kan ons sien dat Tiffindell lyk klaar vandag soos 'n spierwit wintersprokiesland. Vanaand is daar 'n hoogdruk wat vochtige toestande indruk en daarom sal dit mistig wees môreoggend in die noordooste van Suid-Afrika. En soos die dag verloop het ons net 'n kansie van donderstorms môre in Lesotho. Dit sal 'n sterk wind wees oor noordwes tot in die Vrystaat, 'n heelwat warmer dag in meeste dele van Suid-Afrika, maar daar is 'n koufront wat nader beweeg en teen môre aand kan ons klaar bewolkte toestande verwag allangs die Weskus. Sonskyn en warm môre in KwaZulu-Natal met 30 grade in Richards Bay. Ook 'n heelwat warmer dag in die Oos-Kaap, maksimum temperature 10 grade warmer as vandag met 27 in Port St Johns en 'n kans van 'n donderstorm in die noorde. As ons wes beweeg, bly dit koel, maar sonskyn allangs die kus, 17 in Mossel Bay en George en 18 grade in Plettenberg Bay en Port Elizabeth. Dit bly koel en gedeeltelik bewolk in Kaapstad, bereik 16 grade met sonskyn in die binneland. Mistig allangs die Weskus, Alexander Bay 17 grade, sonskyn in die res van die Noord-Kaap met 23 grade in Kimberley. 'n Heelwat warmer oggend vir die Vrystaat met maksimum temperature net so rondom 20 grade. Gedeeltelik bewolk in Bloemfontein en Welkom. Dit sal ook 'n warmer oggend wees vir Noordwes. Dit is as gevolg van die wolke vanaand oor die provinsie. Minimum temperature rondom 10 grade, maksimum temperature net so bo 20. Gedeeltelik bewolk in die ooste van Limpopo, maar is sonskyn in die suide met 25 in Mokopane, 24 grade in Bela Bela. Môre sal daar 'n paar wolke beweeg oor die Laagveld met 24 grade in Mbombela, maar 'n sonskyn in die Hoëveld, gedeeltelik bewolk in Skukuza bereik 22, nog 'n koel dag vir Gauteng. 'n Paar wolke oor die provinsie, 20 in Pretoria en 18 grade in Johannesburg. In Namibië sal dit mistig en koel wees in die oggend allangs die kus, net 16 grade in Walvis Bay, 24 en sonskyn in Windhoek, nog 'n warm dag vir die noorde, 29 in Grootfontein, 31 grade in Oshakati. Hier kan ons duidelik sien hoe ons daai sterk noordewind het oor die sentrale dele van Suid-Afrika met 'n windspoed van 30 km/h oor die Vrystaat. Teen Donderdag is daar kanse van donderstorms in die sentrale dele, maar daar is 'n koufront wat nader beweeg, bring bewolkte en koel toestande vir die Weskus, en dan teen Vrydag sal dit nog steeds bewolk en koel wees al langs die kus, ook 'n moontlikheid van reën in die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal en moontlikheid van sneeu oor Lesotho. Dis al van my af, geniet die res van julle dag.